Om goed te voel en te lyk is die hartsbegeerte van elkeen van ons. Ek gesels vandag met Hestie White, die besturende direkteur van Watkins, 'n Suid-Afrikaanse leefstylhandelsmerk wat meer as 80 jaar oud is. Hestie, baie welkom. Baie dankie Minki, dis 'n reuse plesier om by jou te wees. Dis baie baie lekker om jou hier te hê. Jy lyk absoluut pragtig. Ag, verskriklik baie dankie. Ja, en ek sien hier is 'n hele reeks pragtig verpakte produkte hier voor my uitgestel. Ek kan nie wag om van elkeen te hoor nie. Maar vertel nou eers vir my, wie is Watkins? So Watkins is 'n leefstyl handelsmerk wat al in Suid-Afrika beskikbaar is al vir meer as 80 jaar. So ons produkte reeks is nogals redelik wyd soos jy kan sien, maar wat ek vandag op gaan sin speel is hoofsaaklik ons gesondheidsreeks. En wat Watkins eintlik baie uniek maak is, behalwe vir die feit dat dit 'n Suid-Afrikaanse produk is en dat die produkte eintlik in Suid-Afrika vervaardig word, is ons verskriklik passievol deur die bemagtiging veral van vroue in besigheid en ook baie baie passievol oor die kwaliteit van ons produkte en die rou materiale en dat dit teen 'n sakpas prys verkrygbaar is vir elke persoon wie dit kan geniet. 'N Mens se gesondheid is baie belangrik, maar is natuurlik ook belangrik om gesond te bly. So vertel my asseblief meer van Watkins se gesondheidsprodukte. Die eerste ding wat ek graag met jou wil bespreek is ons pioniersproduk. Nou jy weet, daar is hierdie rympie, my nooi en 'n nertjie, my ouma's en kaneel en Watkins is in beide. So gee my gou-gou jou hand. Ek gaan net gou-gou so 'n bietjie aan jou hand smeer en as jy dit ruik, gaan dit die nostalgie terugbring van toe jou ouma jou in die gang afgejaag het hiermee. Ja. Dit is die oorspronklike egte menthol camphor ointment. So wat gebeur is met die die menthol bring dit 'n koelheid na die vel toe. So dit is baie goed om koors te behandel en dan ook natuurlik seer spiere en skete soos gesookte enkels en arms en polse te behandel en dan natuurlik met die kamfer gedeelte tesame met die bloekomolie is dit 'n dekongestant wat natuurlik dan die bors oopmaak wanneer jy verkoue het of sinus probleme het. So dis absoluut perfek. Nou soos enige familie het hierdie ouetjie natuurlik 'n vroutjie gekry. So nou wys ek gou-gou vir jou hierso, daar's daai olietjie wat langs hom staan. Hierdie enetjie, daai ene. So wat ons gedoen het, ons het anika bygevoeg. So die anika is 'n anti-inflammatoriese produk. Jy kan ook daarmee stoom om natuurlik die lugweë oop te maak en daai sensasie van meer gemaklike asemhaling te geniet. Wow. En dan ten laaste, ek kan aangaan vir ure, is natuurlik ons lieflike aloe vera juice. Ja, dis hierdie enetjie. Dis daai ene. 'n Slukkie 'n dag hou die dokter op wag, soos ek dit sou noem. So dit gee vir jou verskriklik baie energie. As jy spysverteringskwale het of krampe, sal dit daarmee help om dit te verlig. En dan ook soos byvoorbeeld pasiënte wat maagsere het, kan dit met gemak gebruik, want dit sal daai verligting gee. Dit hou die bloedsuikervlakke egalig en dit is ook gee vir jou ongelooflik baie energie. Soos jy kan sien, gebruik ek dit graag. Ja, ek kan sien. Ja. Dit 'n wonderlike ambassadeur. My laaste vraag is al wat ek wil weet is waar kan ek hierdie produkte kry? So hierdie produkte is verkrygbaar deur ons netwerk van onafhanklike verspreiders, maar by uitstek kan jy ons webbladsy besoek. Dis www.watkinsonline.co.za. Jy kan ons volg op Instagram en Facebook en dan die ander ding is ook met Via saam en met ons Minki kykers kan hulle net die kuponkode Watkins en Minki gebruik en dan kan hulle 15% afslag kry op hulle mandjie. Wow! Ja. Baie dankie. En dit word by jou huis afgelewer. En dit word by jou huis afgelewer. Ek voel nou hoe koud dit word. Ja, is lieflik, wow, dis ongelooflik. Dankie, Hestie. Dis 'n groot plesier, Minki. Dis fantasties. Ek is baie opgewonde. Kan nie wag om dit te probeer nie.